Baie welkom by Shy 101. Vandag se tema van ons program is grimering en voor en na foto's. En as ek sê na, dan is daar nog 'n enetjie aan, na Photoshop ook. So moet nêrens heen gaan nie, dit gaan 'n baie interessante episode wees. Hallo, my naam is Shani en ek gaan vandag my ma se grimering doen. Ek het geen professionele opleiding as dit kom by grimering, kunstenaar of wat ook al nie, maar ek het al baie van YouTube video's afgeleer en ek wil maar net vir julle wys dat enig iemand kan dit reg kry. Ons gaan vandag baie bekostigbare produkte gebruik. Ek gaan bietjie meer moeite aan my ma se make-up doen vandag. En ek wil net vir julle wys dat om moeite aan jouself te doen en met jouself te doen, laat jou beter voel oor jouself. En dit tel vir grimering, dit tel vir facials, dit tel vir jou hare, enige iets wat jou beter laat voel as 'n vrou. Ek gaan begin met my ma se daaglikse room wat sy aansit. Hierdie is nie juis 'n volgroom nie, maar dit is Diana's Balbanella cream. Dit is vir enige iets. My ma het oor die algemene droë vel. So ons sit die volgroom en ek gaan primer opsit voordat ons haar onderlaag gaan aansit. Ek gaan nou primer op my ma se gesig sit. Hierdie is die eerste keer dat sy primer gaan aansit voordat sy ons die onderlaag gaan opsit. En hierdie primer is baie lekker want hy het color correcting ook in. Hy het die kleur groen en pers in. Die groen vat die rooi bietjie weg van 'n mens se vel en die pers maak maar net die res van die velkleur meer egalig. My ma se onderlaag wat sy dra is Estée Lauder se Double Wear Maximum Cover. Dit is baie nice omdat dit SPF 15 is, so dit het so bietjie beskerming teen die son. Nee, bietjie, dit het baie. Mamy, as ons see toe gaan en dit kan ek regtig eerlik vir julle sê, as dit is my enigste duur velproduk wat ek besit. Maar ek kan vir julle sê hy hou wat? Hy hou 2-3 maande. Ons gaan nou in Mosambiek vakansie en ek het nog nie een keer dat ons daar was my gesig verbrand nie. So dit is, ek sal sê dit is, as jy nou ietsie duurs in jou grimeringkassie wil hê, dis 'n goeie een om te hê. Hierdie onderlaag is baie lekker want mens kan net 'n druppel gebruik en dit is regtig full coverage. Wat ek gaan doen is ek gaan dit net aan die buitekante van haar gesig vir nou sit. En ek gebruik die beauty blender. Ek het hom so 'n bietjie klam gemaak en dit werk regtig baie lekker. Beter as wat 'n kwassi doen omdat die beauty blender die grimering in jou gaatjies van jou vel indruk, in die sweetgaatjies indruk. Waar as jy 'n kwassi gaan gebruik, dan gaan die kwassi net oor jou vel gaan en nie binne in al die poreë ingaan nie. Jy kan sien ek het hierdie deel van my ma se gesig gelos want ek gaan bietjie color correcting doen op haar vel. Sy doen dit nooit. Maar soos ek gesê het, ons gaan bietjie fancy speel vandag. Ek gaan die pink gebruik om sê net vir die mense dat hierdie is baie goedkoop. Dit is Essence se produk. En ek sit so bietjie van die pink onder my ma se oë en dit help om daai donker kringe weg te vat. Hierdie is Essence se Camouflage Full Coverage Concealer. En ek gaan so 'n bietjie van hom gebruik onder my ma se oë. En dan hierso in 'n soos wat hulle dit die laugh line of die smile line sal noem. Die lyn wat jou ouderdom verklaar. Nee, die lyn wat wys dat jy's baie vriendelik. Voilà. En dan daarso aan die kant van die neus. Ek lyk so Indiaan. En dan gaan ek dit net alles in
hoe sê hulle dit, mama tap of wat. En ek gaan daar waar ons nou nie onderlaag gesit het nie, gaan ek oral ons onderlaag opsit. Ok, ek gaan weer die full coverage concealer vat en moet asseblief nie so vir ons nie. Ek gaan nou juist my ma soos 'n Indiaan laat lyk. Maar mens noem hierdie deel van die gesig, noem mens die T-zone. En dit is al die hoogtepunte van die gesig. Die deel van die gesig wat in die middel is. En deur dit te doen, bring jy net die hoogtepunte van haar gesig meer uit. Sien, dit is nou hoe die filmsterre tot regkrem so mooi te lyk. Ek weet nie of ek genoeg Botox begin spuit vir hierdie TV-program. Nou gaan ek Essence se Luminous Matte Bronzing Powder gebruik. Essence se produkte is regtig bekostigbaar en dit werk baie lekker. En jy kan dit oral koop by Clicks, enige by Dischem, by ja, Mubani. Dit is oral beskikbaar en dit is ek dink dit is eintlik 'n jong mens reeks, maar ek meen mami gebruik baie van hulle goeders en julle gebruik dit en dit is regtig baie baie. Dit werk baie goed. 'N triek is om te swipe en dan so te tik. Nie die axis af te laat gaan nie, maar eerder binne in die borselkie in te laat gaan. Ek gebruik die bronzer hierso op hierdie deel van haar gesig sodat dit haar wangbene laat uitstaan. Soos julle 10-1 al gesien het, baie mense gebruik die vorm van 'n 3. So ek het hierso bo op haar kop het ek 'n bietjie bronzer gesit hierso op haar wangbene en dan hier onder by haar kakebeen. En ek gaan presies dieselfde aan die ander kant doen. Wat ek nou gaan doen is ek gaan hierdie Get Picture Ready ook van Essence gebruik om my ma se wenkbroue bietjie in te kleur. Ek gebruik eyeshadow, maar ek vat 'n kleur wat baie mooi pas by my ma se natuurlike haarkleur ook sodat dit nie te donker voorkom nie. Wat ek my ma se oë gaan doen. Ek gaan begin met die ligste kleur van die palet. Hierdie is Naked se signature color palette. Ek het dit vir my verjaarsdag gekry, so ek is seker waar mense dit in die hande kan kry nie. Maar ek gaan die ligste kleur vat en ek gaan dit net onder haar wenkbroue sit. As ook aan die ander kant. En nou wat ek gaan doen is ek gaan 'n bietjie donkerder kleur vat. Hy blink nie soos die een wat ek nou net gebruik het nie. Maar ek gaan in 'n 90 grade angle gaan ek met die kwassie inkom en my ma se oog inkleur. Ek dink jy gaan nog spyt wees dat jy vandag my gemering gevind het, want ek dink jy moet dit maar elke keer vir my doen. Ons is besig om 'n standaardie te stel wat ons gaan moet volhou. Oei.
nou gaan ek 'n bietjie van 'n oranje kleur vat. My ma se oë is blou en hierdie oranje blink 'n bietjie. Ek gaan dit met die res van die oog gaan ek invul. Oranje bring regtig 'n blou oog baie mooi uit. Nou wat ek gaan doen is ek gaan die ligter oranje vat en ek gaan dit in die middel van haar ooglid sit. Eyelid, ooglid. Wat ek nou gaan doen noem hulle bak. Ek gaan my ma se onderlaag set, in ander woorde. En ek vat nou net Yardley se Loose Powder Translucent Buff en ek vat die Beauty Blender en ek druk dit lekker in die poeier in en oeps. En ek druk dit in my ma se vel in. Ligste kleur gebruik en ek het hierdie vir die donkerder oranje gebruik en daai vir die ligte oranje en hierdie was die matte kleur wat alles basically saam geblend het. Hierdie is nou die kleur wat ek gaan gebruik om haar oë net so bietjie meer uit te laat staan. Nou die extra poeier af buff. Hulle noem dit buff. Ek weet nie wat dit is in Afrikaans nie. Of course. Of course. Ons mag nou ons eie woorde hier ophang. Ons kry uit ons eie Shai 101 Afrikaanse dictionary so. Afrikaanse woordeboek. Is dit nou 'n korte wax man? Nou, sy sê my snorkorte wax, wat ons nou eigenlijk raar voor die tijd moest achtergekom het. Maar ek sal later, as ons daar tijd het, vir julle een bietjie wys. Ek het my eie wax oinkie lang terug, seker 9 jaar terug gekoop. Want jy weet, vir baie mense is het regtig onbekostigbaar om wekeliks na 'n skoonheidssalon toe te gaan of iewers heen te gaan en te gaan snor wax en facials en al die goed. Nou, vir my, ek het 3 dogters. 2 van hulle wat nou ook saam wil salon toe, as ek salon toe gaan, of ook saam wil gaan wax en al die dinge. En so ek is so bly, dit was 9 jaar terug, was dit vir my baie geld gewees. En iets wat vir my nogal baie interessant is, ek het nou die dag gekyk, ek dink, ek het 9 jaar terug R900 betaal vir die hele set. Die oinkie met sy rolpapier en al die dinge. En ek het nou die dag gekyk, dit kost, denk ek, nou maar R300 meer. Ek denk is het R1200 of R1300. Dan koop jy jou eie wax oinkie. En dit is so eenvoudig om het te doen. En dan, as jy achterkom, hoor jy hierdie snor van my het nou wax nodig. Jy kry die dik lap wat jy gebruik, as ek het so kan stel. Dit is soos canvas. Ja, papiermateriaal. En jy kry die dinnetjies wat jy speciaal vir jou ooghare en jou snor gebruik. Maar mens kan die dik en sny. Jy kan die dik en sny, so jy kan net die dik rol koop. Die dik rol, moet ek by sê, hou my nou al 9 jaar. Ek het nog nie weer die dik rol gekoop nie. Nou, hy sou dalk nie so lang gehou het as ek my beenhare ook gewaks. Gewaks het nie, maar ek sien die kans vir dit nie. Dit is baie seer om beenhare te waks en hierdie kind kon nou hier onprofessioneel voor my verby. Maar dit is baie seer om beenhare te waks, so ek doen nie die beenhare waks ding nie. Gebruik my epilator, ma. Let you see wat jy doen. Ek het my ma se eyeliner gevat en ek het dit onder haar waterline gesit en dit geef vir haar meer die smoky eye. En ek het 'n borseltjie gevat. Ek weet nie of hulle die size sien nie. Hulle sê dis 'n line of 'n brow brush.
So ek het die regte borseltjie gebruik hierso. Want hy trek lyne. Maar basically maar net om die eyeliner in te blend. Nou, omdat ons nou nie 'n kameraman het nie. Ons moes ons kamera op 'n stand nou neerse, want ons net ek en Shani hierso. Het ons die flappie omgedraai, laat ek kan sien of ek daarom die hele tyd in die skerm is en nou so nou vergeet ek moet actually vir julle in die kamera kyk en nie vir myself daar in die skerm nie. So as dit lyk of ek skeel is, ek is nie heeltemal so skeel nie. Ek is nou nog net heeltemal gewoond aan hierdie kamera situasie nie. Wat ek gaan doen is ek vat dis sommer Kylie Jenner se potlood. Oeps, amper laat ek omval. Hy was by die Chinese shop. 'N Pakkie van 10 vir baie goedkoop. Dis baie goedkoop. So moenie vergeet om by die Chinese winkeltjie 'n draai te gemaak nie. Jy kan nogal vet bargains daar optel. Ek dink letterlik dit was 'n pak van 10 vir baie goedkoop. Dis so dit lyk. Ja, die swart. Een kant is hy bruin, een kant is hy swart. En hy het 'n skerp makertjie by ook. En hy's lekker dik, so hy werk baie lekker. Wat ek gaan doen met hom is ek gaan hom gebruik om my ma se lippe te omlyn. Dis eintlik 'n eyeliner, nê? Nee. Ja. Nou Essence Get Big Lashes gebruik. Hierdie mascara werk baie lekker. Ons gebruik net Essence mascara en ek gaan dit op my ma se oogwimper sit en daarna gaan ek bietjie false lashes vir haar ook opsit omdat sy nooit false lashes dra nie. Gaan ons bietjie kyk as sy lyk met false lashes. Ja, want ek is nie so bevoorreg soos my dogter om sulke amazing eyelashes te hê nie. Dis haar eie, maar 'n bietjie toe draai skuins. Ooh, dis haar eie lashes. Lieflike lashes. Lashes. Ek gaan nou Essence se blush vat. Dit is Silky Touch blush van Essence, weer eens Essence. My ma dra nooit 'n pink blush nie, maar ek gaan vandag vir haar 'n bietjie pink opsit. Want sy moet 'n bietjie kyk hoe sy lyk met dit. En wat ek gaan doen is ek gaan net hier op die wangbeen gaan ek net opgaan. Ek gaan nie op die appel van die wange fisies dit sit nie. En mens hoef nooit baie van die produkte gebruik om 'n groot verskil te maak nie. Nou vat ek weer eens Essence se produk, maar hierdie is Light Up Your Face Luminizer Palette. Hy wys ook agter hoe jy hom moet gebruik, die verskillende kleure en waar jy wat moet sit. Die blink vat ek en ek sit dit net hierso waar haar wangbeen is en ek sit dit bietjie bo ook. Net vir daai luminizing effect. Dit werk baie soos 'n highlighter. So ek sit hom daar en weer eens hier so bo op die tempel van die kop. Dis mos wat hulle dit noem. Yep. En dan gaan ek die donkerder kleur vat en ek gaan dan weer eens hierdie bietjie donkerder maak met 'n bronzer. Soos julle kan sien, my gesigvorm verskil van my ma se. Ek het weer 'n baie meer gedefinieerde kakebeen en hulle noem dit 'n vierkantige gesig. My ma se gesig weer is ovaal en dit bepaal baie die manier hoe ek haar grimering gedoen het, waar ek die highlights gesit het en waar ek weer die bronzer gesit het en dit bepaal ook waar ek myne doen.
En jullie kan beslis een beetje navorsing op die internet gaan doen. En kyk wat se gezichtvorm jullie het. En dan kan jullie kijken hoe jullie gezichtvorm, hoe dit werk met specifieke make-up en grimering. En wat se dele van jou gezicht jy moet highlight en wat se dele jy moet donkerder maak. En dit bepaal ook contouring en al die goeders ook. Jammer vir al die Engelse woorde, maar ek weet nie wat dit is in Afrikaans nie. En nou gaan ons weer aan gaan met my ma se make-up. So ek het 'n oval, ek het 'n oval gesig. Dit beteken hy is so. Hierdie is Essence Lashes wat ek gaan gebruik op my ma. Dit die naam is Lashes to Impress. Ek sit dit nou op die punt van haar oog of waar haar oogwimpers eindig en ek plak dit so. Dit is hoekom ons wag vir die gom om 'n bietjie droog te word sodat dit dadelik net vat op die oog. Ek gaan nou die Essence Get Big Lashes vat en ek gaan met my ma se natuurlike oogwimpers en die vals oogwimpers gaan ek nou hierdie opsit. Vir my ma se lippe, net so dat het een bietjie meer natuurlijk lyk, gaan ek nou hierdie borselkie vat. Ek dink hulle noem met een angle brush. Die potloodlijn wat ek getrek het, bietjie meer in my ma se vel in te blend. Ek gaan nou net sommer enige lipgloss vat. Ek weet nie wat hierdie van wat se produk hierdie is nie, maar ek het dit in my ma se handsak gekry. En ek gaan dit net bo oor haar lippe sit. Okay, dit is die finale produk van my kant af. My ma gaan nou net haar hare bietjie droog blaas en mooi maak en dan gaan ons mooi sien hoe dit alles al te saam lyk. Ek gaan hierdie net op haar gesig spuit. Dit is Hannon se Moisture Seal en dit is om die finale look af te rond. Wil jy asem opmaak? Soos wat Hannon sê, net 3 sproeie is genoeg.